Hoeveel keer moet mens jammer sê, maar jammer maak nie die hart gesond nie. Dit maak nie die hart gesond nie. Jy was my oggendson voor die koue inkom. Voor die koue. Meneer, it's good morning, meneer. Good morning, meneer. How's it going, Okay, meneer? we switch settings up this time. No more Afrikaans, trying to get the English. Bert, wat sê jy? Lekker. Good morning, Bert. Good morning. How are you? Good, and you? Ja, lekker, lekker. Where are we now? We're in Barberton. Wait, Barberfontein. Barberton. Barberfontein. Barberton. We call it Barberton. Barberton. It's a 200 kilometers from Ermelo. We leave there by so 8 o'clock. And yeah, I think we have so hour and a half. Then we are in Marlow. Marlow. So yeah. Okay, ja, shock. Raak jy aan hom? Hy gaan nie shock, hy is geroes. Raak jy aan hom? Jy het dit gedoen net so raak jy aan Nee, hom. maar raak jy aan. Speaking Afrikaans because Because my English is very kak. So I can't speak English. Ja, ons het so 2 ure terug by Marlow aangekom. Was 'n lekker trippie. Ons het in Barberton gestop om te eet en toe pak ons uit. En ja, is baie rustig en kalm. Natuur is weer mooi. Om lekker by die natuur weer te wees. En ja. Jan, wat jy dis wat die planne, meneer? Yes, nice. Your touch is taking me away from here, but I'm alright with no direction. Yes, maar ek sien daai mense is maar 'n bietjie soos lonely. Daar's nie girls nie, niks. Hulle loop maar rond. Hulle is, ek dink hulle is bietjie gay, ja. Okay, ons is in Seekoestraat voor nommer 449 en ons kyk nou mooi af na die rivier se oorkomstes. And when the sun comes out in the morning light, I can feel you there. Oh, look at me now, look at me now. I'm right here. Kom ons kyk nou die Seekoe. Daar's 'n Seekoe. O, oh, daar's 'n Seekoe. Kan hulle praat? Hulle praat Duits. Ja, hulle praat Swazi. Nee, die kar is. Okay, die plan is ons gaan 'n speaker vat. Dan gaan ons so toe gaan. Dan gaan ons leeugeluide speel. Dan gaan al hierdie mense, hulle is almal Duits, so hulle gaan nie dood. Ja, ek Hulle sien doring ook in my voet. Ja, Hy klip daar, hy spring van die dak bakkie af. Ja. Jy het my bakkie afgespeel. Ja, Was nie. met die sak hout in my hand en toe. Klik. Look at me now. You said Ja. Heisterberg, wat sal, sorry meneer. Nee, maar wat sal jy dink op 'n skaal van 1 tot 10, hoe goed ry Wian? Ek sal maar sê 5. 5. Okay, ons is hierso in Marloff. Daar is die kameelperd. Ja, sal mens so mooi kan sien nie. Maar o ja, toe maar Wian stol die kar sommer. Okay. Daar is die kameelperd. Chickie mooi Raptor. Pragtig. Ja. Wian meneer, wat skud daar? Ry jy mooi? Ja, nou weer mooi. Okay, maar nou wat het nou gebeur toe jy so 'n bietjie daar geskraap het, hè? Meneer, ons het 'n bietjie soos te veel soos in 'n gat gery, meneer. Oop. 'n Gat. Hallo Poepie. Dink ek sal daar uit kan kom daardie dag in die kerksaal in die somer. Eet. Eet. Wil my vingers sit nie. Hy eet so rustig. Wat se dier is nou nie hier rustig? Die koe die flippin lek my. En die zebra, of nie die zebra nie, die koe. En nou by jou die son rus op slapende honde. Jy verander. En wat noem jy dit? Olifantasties. Horstes. Wat noem jy daai ding? Elephant horstes. 'n Elephant hostrus. Hoekom is dit 'n elephant hostrus? Hy het 'n groot slurp. Wow. En Barry's, ek dink nie hy is so elephant hostrus nie. Wat dink jy is daai? Olifantasties. Fantasties daai. Baie, check dit kleintjie so agter. Sal jou nooit verraai nie. Nie as die wind of die dood of die Here deur my waai nie. Dink ek sterk genoeg om als te hou? 'n Dak oor ons kinders, 'n kaggel in die winter. Dink ek sal my stories nog kan skryf. Dit nou. So dis hoekom daar wat olifant is. Ja. Jan, wat skud hierso? Kie olifantos. Nee, olifantasties. Wat noem jy dit, Bash? Olifantasties. Is dit olifantasties? Ja, Dis 'n mooi olifantasties, hoor. Jan, wat dink jy van die olie? Die olifantastiek. Dis in Frans elefant. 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 Nee, wel, dis Engels. Elefant. Ja, elefant. Nie Oh, elefant nie, elefant. Daar's die elefant in Italië. Elefant, nie elefant. Elefant. Elefante. Elefante. Maar daar in Botswana, in die Wêreldoorlog 2, het hulle die olifante geskiet. So nou onthou die mamma olifante soos dat karre soos gevaarlik is en mense. So dis hoekom daar die olifante in Botswana so wild is. Want die mamma olifante onthou dit. Nee. Wat dink jy daarvan? Ek dink dit is baie hartseer dat die olifante dit moes gesien het en ek voel baie jammer vir die olifante. Maar is dit Olifante. Hulle het op National Geographic so storie gewys hoe hulle soos gaan nagmaal gee. Dan het hulle in 'n kar baba olifante geluide gespeel en dan ry hulle na die olifante toe, laat die mamma olifante begin sien dat mense en karre nie meer 'n vreet wees kan wees. Wow, okay, dis interessant weer, né? Hallo. Goed. Ons is nou hier by Kruger National Park. Kruger National Park. Ja, dan gaan ons ry tot in Skukuza. Ons is by Krokodilbrug ingekom. En ek voel bietjie moeg, my oë is nog bietjie seer. Ek weet nie hoekom nie, ek dink daar Dalk want jy los aircon elke aand aan. Maar dis Ons oké, is my ja. oë bietjie sensitief geword uit die lopende paar dae. En ek weet nie, hopelik is die lug baie vars daarso, sodat my oë weer soos kalm en Kan nat word, ja. ja. Dat hy weer 'n bietjie liquid in Jy moet ry, meneer. Oef, sorry. Okay. Ons is nou hier so by Kruger National Park. Okay, ons begin hier so by die Buffalolo. Pragtige diertjie, groot diertjie. Lioness. Hoekom is hier dan 'n mannetjie? Hierso wys hulle dan 'n mannetjie. Dan 'n moerse krokodilo lilo. Okay, krokodilo. Dis ook 'n mooi dier, maar ek trust nie daai ding nie. Dis 'n fucking lelik eintlik. Ons het koffie gekoop. Maar nou hy probeer melk te kry. Maar hy wil nie melk Pa het hê. nooit weer teruggekom. Ja, sy pa het nie weer teruggekom nie melk nie. Sy pa is nog in die winkel besig om die melk. Waar is hy dan? Okay, hallo. Ons is nou hier so by wat noem ons hierdie plek weer weer? Lower Sabie. Lower Sabie se Mug and Bean. En ja, laat ek julle 'n bietjie vertel van die wille goed. Okay, so hierdie is 'n large centipede. Hierdie ding krol bietjie in jou oor in as jy slaap. Hierdie python is net so wille ding. Het amper een gevang hy daar. Ja, ah, ja, amper. Dan 'n black mamba spoeg vir jou moer toe. 'n Black mamba kan nie spoeg nie, meneer. Hierdie black mumbo, ag mumbo mamba. Sy regte naam is Dendroaspis polylepis. Dis sy soos Sê dit gou weer vir ons. wetenskaplike naam. Dendroaspis polylepis. Dis sy wetenskaplike naam. Jy dra Okay, heels, vier mannetjies. ek drink whisky on the rocks, ek is 'n sterrekyker, jy's 'n wannabe diepsee duiker. So al wat ek wil sê is catch my drift. By Lookout Tower. Dis vrek mooi hierso. Daar was eintlik wel boontoe gegaan het, maar ja, maar ja, ons gaan amper Skukuza toe. Ja. Ja, nee, dit gaan net so mooi wees. Net weer die teerpad vind. Ja, die wildtuin is so ver vrek mooi. En Ja, wat ons weer. 'n leeu of 'n ding. Lyk Jy het daarom 'n leeu. Jy dra heels, ek drink whisky on the rocks, ek is 'n sterrekyker, jy's 'n wannabe diepsee duiker. So al wat ek wil sê is catch my drift. So al wat ek wil sê is lees die boodskap tussen die lyne. 'n Lioness gekry en twee mannetjies, lions. En hulle is vrek mooi. En ek dink jy as ek hulle roep se. Okay, so ons het nou net verby die leeu's gery. Vier leeu's, dit was drie mannetjies en een wyfie. Dit was regtig baie mooi. En ja, die mannetjies is nog baie jonk. En maar ja, dit is regtig beautiful. Die natuur is regtig baie mooi. Daar's niks so mooi soos die natuur nie. Dit is soos net amazing. Soos mens kan dit nie beskryf hoe mooi dit is nie. En ja, ons is seker, jo, 'n halwe meter van hulle af. Ja. Nee, dit was naby. Ek wou net uitklim en hom vat. Maar nee, ek wil ook nie aan hom vat nie. Ek is bang hy chow my hierso keel. Maar nee, dit was nou regtig. Ek is 'n sterrekyker, jy's 'n wannabe diepsee duiker. So al wat ek wil sê is catch Nou, soos ons sou nie hierdie pad gery het nie, maar dankie aan Marno het ons hierdie pad gery. En toe was ons bietjie op 'n side quest daar aan die ander kant toe. Ek het gedink dit gaan op die berg toe. Daar net daarbo. Maar toe gaan hy nie so toe nie, so ja. Maar toe gelukkig sien ons die leeu's en die leeu's het my soos rustig gemaak. Dit was lekker om te kyk hoe hulle soos net daar lê. Ek wou net so saam met hom gaan cuddle. Hy lyk so sag en so vet. Maar hy gaan seker my sien as 'n rooibok, so 'n probleem. Ek weet nie, ek sal soos hiernatoe kan trek. Want dis soos openbare natuur en dit maak my rustig en ja. Jy draai heels, ek drink whisky on the rocks. Ek is 'n sterrekyker, jy's 'n wannabe diepsee duiker. So al wat ek wil sê is catch my drift. So al wat ek wil sê is lees die boodskap tussen die lyne. Moet ek aan die mic aan sit? Moet ek die mic aan sit? Nee, bil, gee maatjie. Gee die maatjie. Of is 'n kar wat net vinnig ry? Of is 'n private jet wat vlieg na die Kruger toe waar die landing is? Ja. F1 2 300. Sjap. Ek dink dit is private jet wat mense net vinnig hiernatoe bring. Ja, die song van, ek weet nie, is nie. Nee. Ja. Ja, maak so werk? is net ryk mense wat golf speel hierso. Ja. Ek wens ons kan hierso by, wat is hierdie plek se naam weer? Kuzi. Skukuza golfbaan speel, maar is net ryk mense. Ja. Net ryk mense speel hierso. Ons is bietjie te arm. Ons kom van die Ek wil vlakte. na jou kyk. Ek wil jou baadjie soek, jy weet ek speel vir tyd. Voor jy uitgaan en die wêreld face. Toe ek jou ontmoet, was ek klaar gereis. Hallo, hallo. Back on track to my YouTube channel. Okay. So ons is nou op pad uit Kruger National Park. En skool begin dan. So nee, alles is net 'n probleem. Ons lywe reig. Toe ek jou ontmoet, het die vloer gestyg. Na 26 jaar en 'n storm in jou kop vanaand. As jy so kyk. Okay. Ja, ons moet nou tot op 'n einde kom. Ek is baie hartseer. Ek kon nie natuur verlaat nie. Maar ja, ons het daar in is daarso, as jy sê kan sien. Dis Suikerrietlande. Ons het daar gaan ry saam. Ek het die boer gebel en toe vra ek vir hom kan ons daar ry en toe sê hy dis reg. Toe gaan ry ons 'n bietjie daar in sy Suikerrietlande. Toe ry ons in Ngwenya toe. Toe gaan speel ons pool en pad. En ja, sien ons nog 'n krokodil vang 'n rooibok uit die water uit. Dit was ook amazing. En ja, maar die natuur hier is net, daar's nie beter. Okay, dan stop nou, sien. Okay, Jan, nie selfie nie asseblief. Selfie. Nee, nie selfie nie. Nee. Moet ek 'n selfie neem? Sjap. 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 Jou naam is vasgevang in my keel. Ek is stom. Woorde wil nie kom nie. Al wat En toe ja, toe chat we nou met 'n girl en Australianer. die Australiese girl. Ek sien ek vir Wian, ek en Marnie, nadat ons nou pad speel, sit ons net daar. En sien toe Wian en daai girl gaan hom 'n hoekie. Weet nie wat daar gebeur het nie. Wil nie vir ons sê nie. Ek was baie So Was jy badkamer toe, dan 'n hoekie? Ja. Ses boodskappe moet ek nog stuur, hey. Te casual hallo, te algemeen en kry selfvertrou van die klippies en kou. Maar sodra jy glimlag, verdwyn al my moed. Jou vriendinne probeer, hulle gee my kans. Kanse, maar ek staan net daar soos 'n standbeeld. Oefen maak jou beter, sê.